Kom ons maak kennis met een paar bilies van die boerejol. Voorgestel deur Tieu Erasmus. Dit is saterdagmiddag, 12:15. En ek weet daar in die kenwysie word gesê, dis die program Bilies van die Boerejol waarna ons gaan luister. En soos verlede week is my gas weer die baie befaamde legendariese gitaarspeler Ricardo Borman, wat gitaarspel, soos hulle dit daai tyd genoem het, gitaarpiekspel, na 'n ander vlak geneem het. Die grondslag vir Ricardo se suksesvolle musiekloopbaan is vroeg reeds in sy ouerhuis gelê. Hy het op 14-jarige ouderdom as leerling aan die Monument Hoërskool in Kreesdorp sy eie orkes begin en het ook in sy pa se orkes gespeel, waar sy swaar Fanny Barnard, lid van die bekende gitaarspelende Barnard familie, 'n sterk invloed op hom uitgeoefen het. Kom ons luister ten aanvang vandag na seker Ricardo se beste treffer in die moderne tyd. Want hy het baie komposities hier van die 50s en 60s gehad, maar hierdie een het 'n bietjie later gekom, en wie ken nie die grenswag nie? Die grenswag, Ricardo Borman se eie komposisie, uitgevoer deur homself op die gitaar. Ricky het echter nie op gitaar begin met sy musiek nie. Hy het eers die banjo aangepak. Nadat hy echter genoeg geld by mekaar gemaak het om 'n gitaar aan te skaf deur die verkoop van roomys, groente en vrugte, het die gogga hom behoorlik gebyt. Hy het gou die instrument onder die knie gekry en spoedig opgang gemaak in die orkes van Dani van Loggenberg. 1956, 57,
het 'n landwye konserttoer saam met die bekende El Debo onderneem en daarna verdere konserttoere gevolg saam met die orkeste van Nico Carstens en Roy Martin, terwyl die orkeste van Arnoud Malherbe, wat ek vroeër genoem het, El Wolok, Skalkbouker en Albie Lou ook van sy dienste gebruik gemaak het. Kom ons luister eers weer een stukkie muziek. En hierdie een noem Riekie weer een van sy eie komposities, hy noem hom Damara Land Cities. Dit was Damara Land, Ricardo Borman, sy eie komposities, een van talle van die juwele wat hy die lig laat sien het. Intussen het Ricardo Borman ook die Hawaïse kitaar, die viool, die banjo, die trekklavier, klavier, orgel, mandolin en basviool bemeester. Maar hy het wyslik besluit om hom op die kitaar toe te spits. Hy het onder andere ook praktiese onderrig by die Musiekkonservatorium in Pretoria ontvang en musiektheorie deur UNISA. In die leerorkes het hy klarinet en saksofoon leer speel. Ons gaan nou luister na nog een van Ricardo Borman se kitaartreffers. En as omtrent nie 'n plaaslike kitaarspeler wat nie hierdie nommer en verskeie ander van Ricardo Borman gereeld op optredes speel nie. Kom ons luister na die baie bekende en pragtige Rezzano Garcia.
pragtige Rezado Garcia, uitgevoer deur die komponis homself Ricardo Borban, wat vandag my gas hier in die atelier is, hoewel Ricky nie meer met ons is nie. Hy het 'n groot klomp musiek vir ons nagelaat om na te luister. Op 18-jarige ouderdom het Ricky sy eerste plaatopname gemaak. In 1959 het hy lid geword van die SA Leerorkes. In 1963 het hy die aanstelling as musiekdirekteur van Afrikaanse musiek by CBS in Johannesburg aanvaar. Gedurende hierdie tydperk het hy saam met Suid-Afrika se topkunstenaars opgetree en ook verskeie opnames as solokunstenaar gemaak. U luister terloops na Pretoria FM en u kan ons luister op radio, op die internet en as u DSTV het, audiokanaal 887. Hier is nou nog een van Ricky se treffers. Ek sê maar Ricky, want ons het hom allemaal geken as Ricky en hy het dit ook so aanvaar. Kom ons hoor hoe klink sy vertolking van sy eie komposisie, Sondebok. Sondebok, nou wonder ek na wie is dit vernoem en wie was die sondebok in hierdie verhaal. Nou, Ricardo Borman het in 1970 teruggekeer na die leerorkes, waar hy die rang van kaptein bekom het met die doel om die vermaaklikheidseenheid op die been te bring. In die tussentijd het hy voortgegaan om sy kuns op plaat vast te lê. Nadat hy in 1980 uit die Weermacht bedank het, het hy besluit om hom toe te spits op musikale onderrig en 'n musiekskool in Kleursdorp begin. Hy het ook gitaarkursusse oor die pos aangebied. In 1994 is sy laserplaat Ricardo Borman Gitaarritmes met 25 van sy grootste treffers uitgereik. Ricardo is die trotse pa van twee kinders, Lisa Maria en Ricardo Junior. Eers weer tyd vir 'n bietjie musiek deur die wonderlike gitaarspel van Ricardo Borman. Nou, mens kan hom gerus 'n tokkel tovenaar noem. Kom ons luister na hierdie een. Sy naam is Dans 'n bietjie nader.
Frans een bietjie nader uitgevoer deur Ricardo Borman en dit was nog een van sy talle eie komposisies. Ander komposisies is Omfaan, die grenswag, Lentevrolikheid, Riekies Rok, Boerepartijkie, Resano Garcia, jy het baie van die nommers vandag in die program gehoor, Boemelaar, Bakkenbrou, Kareebos, Wals van Ricardo, Babbelas. Maar voor ek nog nommerkies gaan noem, kom ons luister dan nog een van Ricardo Borman se eie komposisies wat hy vir ons gaan speel. Die naam daarvan is Boskoors en ek neem aan, dit was in die baie toere wat hulle onderneem het na die grens, destijds toe die grens, die sogenaamde grensoorlog, nog aan die gang was. Hoe dit ook al, hier is Boskoors. Ricardo Borman sy eie komposisie Boskoors deur homself uitgevoer op die kitaar. Nou, nog van Riekie se bekendste nommers hier is Nora Maria, sover ek weet sy vrou se naam is Nora Maria. Daar is 'n bietjie nader wat ons vroeër gehoor het, Damaraland Cities, Lisa Lisa wat vernoem is na sy dogter, Boskoors waar ons pas geluister het, Kali Klali, Sondebok, Kwela, Baleka, Daarse Land, Riekie se Boogie, Matador, Wals van Caprivi, Min my teer, Sagte Gedagtes, Windhoek, Suidwes, Bokmakiri, Eenslaar vastrap, Bokjol, Langvingers vastrap, Spaanse Nooi, en dan Skemer aand, wat baie mense gedink het Ricardo Borman se eie komposisie, is het was nie, dit is een oorseese man, Cyril Stapleton, wat die nommerkie geskryf het, maar Ricardo het het so prachtig uitgevoer, geen wonder, allemaal het gedink, dit is sy eie komposisie nie. Die tyd het ons echter ingehaal, en ons gaan ten slotte luister, na Riekie se eie werkie, Kali Klali.
nie klaar nie, Ricardo Borman, een van sy talle eie werkies uitgevoer deur homself. Nou, soos ek gesê, die tyd het ons ingehaal, verlede week het ons geluister na die muziek van Ricardo Borman, en vandag. Ek is Theo Erasmus, en saam met my is Johan van Sail, die produksieregisseur, en ons groet tot aanstaande week dieselfde tyd. Volgende week DV maak ons weer so, en die programleier van Billies van die Boerejol is Theo Erasmus.